Nou, goeiemôre vriende, ons is dankbaar teenoor die Here dat ons andermaal weer kan saam wees. Dis die begin van 'n nuwe dag. Dis die begin van 'n nuwe week en die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal saam seën so rondom sy woord. Nou vriende, vanmôre gaan ons bietjie stil staan by die gedagte ons kan nie vir God wegkruip nie. En ons gaan so bietjie na Psalm 139 kyk, so deur 'n paar verse werk om ook dan te sien wat Dawid vir ons hier wil kom leer onder leiding van die Heilige Gees. Nou, ek wil hierdie boodskapie begin deur vir u te vra of u kan onthou die speletjie wat ons gespeel het toe ons kinders was. Nou, ek weet nie wat die kinders deesdae speel nie. Dis nou meer Xbox en PlayStation en selfoon en al die goeters wat eintlik maar net 'n klomp sinnelose vermorsing van tyd is. Maar ek onthou toe ons kinders was, het ons buitekant gespeel. Ons het nie gesit en tande tel nie. Ons het buitekant gespeel en dan was wegkruipertjie een van die gunsteling speletjies. Wat het ons gedoen? Ons het na die muur gekyk, het jou oë toegemaak en dan het jy begin tel. 1, 2, 3 en tot by 10 of 15 of 20 en dan het die kinders wat saam gespeel het gaan wegkruip en dan het jy begin soek om te kyk of jy daardie kinders kry. En ag vriende, die gedagte het so baie duidelik deurgekom. In Psalm 139 leer ons dat ons nie vir die Here kan wegkruip nie. Dis gans onmoontlik om vir die Here weg te kruip. Jy sal onthou daar in Genesis die 3de hoofstuk het Adam en Eva God se opdrag verontagsaam. Die Bybel sê vir ons, die Here het gesê hulle mag nie van hierdie boom eet nie, hulle het geëet en die Bybel sê vir ons baie duidelik, hulle het agtergekom hulle is naak en hulle het gaan wegkruip. En nou sê Genesis 3 vers 8, en hulle het die stem van die Here God gehoor terwyl hy wandel in die tuin in die aandwyntjie. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. Toe roep die Here God na die mens en sê, waar is jy? Nie dat God nie geweet het nie, maar God vra, waar is jy? En hulle gee die antwoord en hulle sê, ons het u geruis gehoor en ons het gevrees, want ons is naak en daarom het ons verberg. En die Here vra die vraag, wie het jou te kenne gegee dat jy naak is? Het jy geëet van die boom waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie? Jy sien vriende, baie mense het die gesindheid van Adam en Eva. Baie mense het die gesindheid dat hulle vir die Here kan wegkruip. Baie mense het die gesindheid van hulle kan in 'n bos gaan wegkruip of hulle het 'n speletjie wat hulle met die Here speel en hy kan nie regtig sien wat hulle doen nie en hy kan nie regtig sien wat hulle dink of verstaan wat hulle doen nie. En dis die probleem met die deursnee mens vandag, ons te verkeerde begrip van die God van die Bybel. En ek gaan vir u gou lees wie hierdie God is en wat hy van my en jou sien. Daarom moet ek en jy baie versigtig wees hoe ons leef, wat ons dink en wat ons doen. Want God gaan van ons rekenskap eis, of ons daarvan hou of nie. Vriende, ek sê baie keer vir mense, of jy saamstem met die Bybel of nie, dis irrelevant. Dis soos om met die wet van swaartekrag te stoei en te sê, ek glo nie in die wet van swaartekrag nie. Dis irrelevant of jy daaraan glo of nie. Dis hoe dit is, dis hoe God dit geskaap het. Jy kan glo daar's 'n ding soos Pythagoras se stelling, en jy kan glo net wat jy wil. Die feit van die saak is, Pythagoras se stelling werk so, en dis die formule, en dis hoe dit gaan werk. En dis die hele gedagte ook, vriende, wanneer dit kom by God. Jou gedagte en my gedagte van hom is eintlik irrelevant oor wie hy werklik is. Want die Bybel sê vir ons wie hy is, wat hy weet en ook wat hy eendag van ons gaan vereis. Hoor wat sê Dawid in Psalm 139. 'n Psalm van Dawid, Here, u deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan, u verstaan van ver my gedagte. Vers 3 sê, u deurvors my gaan en my lê, en u is met al my weë goed bekend. Want daar is nog geen woord op my tong nie, of u Here, u ken dit geheel en al, en u sluit my in van agter en van voor, en u lê u hand op my, en om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog, ek kan nie daarby nie. En dan vra hy die vraag, waar sou ek heen gaan van u gees, en waarheen vlug van die aangesig? Hy sê, klim ek op na die hemel, u is daar, en maak ek die doderyk my bed, kyk, u is daar. Neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon, ook daar sou u hand my lei, en u regterhand my vashou. En as ek sê, mag tog die duisternis my oorval en die lig nag wees tot my beskikking of beskutting, dan is selfs die duisternis vir u nie donker nie, en die nag gee lig soos die dag. Die duisternis is soos die lig. Ag vriende, dit is vir my so 'n geweldige aangrypende gedeelte. Koning Dawid kom en hy sê, luister, die Here ken my sit en my opstaan. Elke keer as ek sit, weet die Here waar ek sit, met watter vriende ek deel, in watter geselskap ek sit. Gaan lees Psalm 1, waar die Here baie duidelik praat, dat ons nie op hierdie weg van die goddelose moet wandel of sit in die kring van die spotters nie. Die Bybel sê die Here verstaan my gedagtes, as ek daar op my bed lê, as ek daar in my kar ry, as ek daar by die gimnasium is, die Here weet wat ek dink, hy ken my gedagte.
Die Bybel sê deurfors my gaan en my lê. Hy weet presies waarheen ek gaan en hy weet presies waar ek lê. Hy is met al my weë goed bekend. Daar jou kinderliedjie sê, pas op kleine oogies wat jy sien. Pas op kleine oortjies wat jy hoor. Pas op kleine voetjies waarheen jy loop. En dis presies wat hierdie Psalm vir ons in hierdie lied sê. Dat ons moet versigtig wees wat ons sien, wat ons hoor, waarheen ons loop, wat ons aanvat, wat ons bedink, want God ken ons deur en deur. Vers 4 sê, daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of U Here, U ken dit geheel en al. En dan kom Dawid by hierdie gevolgtrekking uit en hy sê, dis te wonderbaar vir my, Here, daar is geen wese soos U nie. U is nie net die skepper nie, maar U is die onderhouer van U skepping en van U skepsele. En U ken hulle in besonder. Daarom is die Here die enigste een wat eendag na reg kan oordeel, omdat hy ons deur en deur ken. Hy ken die diepste van ons wese. En nou kom Dawid en hy sê vir ons selfs die donker duisternis, en dink mooi daaraan vriende, die meeste sondes word in die nag gedoen, in die donker gedoen, daar waar niemand my sien nie, daar waar ek dink niemand weet van wat ek doen nie. Dis presies wat die woord vir ons kom sê, dis vir God soos 'n helder daglig. Hy sien jou in daardie donker kamer, asof jy in die helder sonlig te doen. Daardie boosheid wat jy miskien met jou meisie of met jou kerel, of miskien met die buurman se vrou of met die buurvrou se man pleeg, God sien dit en hy sal dit oordeel. En daarom is dit belangrik dat ons sal sien dat koning Dawid vir ons die gedagte wil kom skep van hoe groot God is, dat hy alles weet en dat ons versigtig moet lewe. Want jy sien, hy gaan verder en hy vertel hoe wonderbaar die Here ons geweef het in die moederskoot. Hy praat van hoe die Here ons in die geheim kunstig geweef het. Hy het ons ongevormde klomp gesien. En dan vers 17, hoe kosbaar is dan vir my U gedagtes, o God. Hoe geweldig is hulle volle som nie. Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. Word ek wakker, dan is ek nog by U. So wat kom Dawid by uit? Hy sê, Here, hy sê, omdat U so groot is, help nie, ek wil wegvlug van U nie. Inteendeel, al probeer ek van U wegvlug, U is daar, daarom wil ek na U toe vlug, daarom wil ek na U toe hardloop, daarom wil ek U lief hê, daarom vra ek, Here, dat U my hart sal ondersoek. En dis waarmee Dawid hierdie Psalm afsluit. Hoor hoe sê hy dit hier in vers 23 en 24. Deurgrond my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my gedagtes, en kyk of daar by my 'n weg is van smart, en lei my op die ewige weg. Waarom sal Dawid bid dat die Here sy hart sal deurgrond en dat die Here hom sal toets en dat die Here vir hom sal wys wie hy is? Want Jeremia 17 vers 9 en 10 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? Vers 10 gee die antwoord, ek, die Here, deursoek die hart. Die Here toets die niere om aan elkeen te gee na sy weë volgens die vrug van sy handelinge. Daarom sluit Dawid hierdie baie besondere Psalm af. En Dawid kom en hy sê, Here, omdat U so groot is en omdat U so wonderbaar is daar net een gevolgtrekking waar ek by kan uitkom, is dat U, Here, my sal deurgrond, dat U my werklik sal wys wie ek is, dat U my gedagtes sal toets en vir my sal wys wat ek bedink, want U sien, wat ons bedink is gewoonlik wat ons doen en wat ek in my hart is, kom gewoonlik uit in my dade. En dan sê Dawid, Here, as daar 'n weg is van smart, as daar 'n weg van sonde is, wys dit vir my, dat ek na reg moet dit kan deel, dat ek in berou en belydenis voor U kan buig en dat U my kan lei op die ewige weg, die weg van geregtigheid, die weg van volkome oorgawe. En wat beteken dit? 'n Weg van volkome oorgawe en volkome toewyding is eenvoudig om God op hierdie plek te stel waar hy hoort, as koning van my hart, as heerser van my lewe, as die een wat alles van my weet en ken, as die een die ek lief het met my hele hart, met my hele siel en met al my krag. En elke dag leef ek my lewe om hom, die koning van my lewe, te verheerlik. Ek lewe elke dag onder sy wakende oog. Die Bybel sê vir ons, die oog van die Here is op die regverdige. Sy ore is tot hulle hulp geroep. En daarom, vriende, leef ons met hierdie gesindheid. Ons sien dat ons nie vir God kan wegkruip nie. Ons kan nie wegkruiperkentels speel nie. Ons kan nie soos Adam en Eva vir hom probeer wegkruip as ons gesondig het nie. Wat moet ons eerder doen? Erken wie hy is. Hy is die grootte God wat alles weet van my. Hy is die een wat my beter ken as ek myself ken. So wat is die beste uitweg? Vlug na hom met jou sonde, met jou laste, met jou sorge. Sê vir hom, Here, U ken my, U weet wie ek is. Deursoek die dieptes van my hart. Wys vir my as ek miskien probeer goed vir U wegsteek. En Here, lei my dan op hierdie weg van geregtigheid, om U lief te hê en U te dien
met alles wat in my is. Ag vriende, hierdie pragtige lied wat ons dikwels sing sê, Halleluja, lied 293, neem tyd o verloste, word heilig en rein. Bly dig by die heiland, u krag is so klein. Gaan om met God kinders, trag ander te dien. Vertrou op sy sterkte, die Here sal voorsien. Neem tyd o verloste, word heilig en rein. Die wêreld bied vreugde, dis alles maar skyn. Hou omgang met Jesus, hy sal op jou let. U lig en verkoeking vloei steeds uit u wet. Neem tyd o verloste, word heilig en rein. Kleef dan aan hom vaster in vreugde of pyn. Let meer op die heiland, word so hom gelyk. Elk hart wat hom aankleef, word sterk en is ryk. Pragtige lied, en mag dit my en jou gebed wees. Here, hier is ek, meer heiligheid, nader aan u. Here, ek wil nie vlug nie. Ek wil eerder nader aan u hart loop, want u is 'n Vader, ek is u kind. Dankie dat u my versorg en dankie dat u my lei op die weg van geregtigheid tot eer van u naam. Ag vriende, mag dit my en jou gesindheid wees. Mag ons besef, ons kan nie vir God wegkruip nie. En mag ons na hom toe vlug. As jy hom nog nie ken nie, vlug na hom toe om jou redder te word. As jy hom ken, vlug na hom en sê, Here, ag, daar is net een gebed, deurgrond my, sodat ek meer kan word soos Jesus. Seën vir u mooi dag verder, tada.